Zit je nog zwaardig mooi gedaan. Hoe daarvan? Ik schrijf jou daarvan. Maar ik zei niet lang geplakte naals goed gedaan het nie. Jy is ook jy naal, lang geplakte naal, mens nie. Ja, so hier is perfect. Het jy al jou male gesien? Hierdie is blinkertjies dat jy kan weer, is hierdie vinger. Hierdie ene het ook blinkertjies aan. Ek weet. Jy moes weet, dis links. Ja, maar jy sê hierdie ene het blinkertjies, so dat jy weet, dus ek maar hierdie ene het ook. Het jy al jou male gesien? Nee. Oh, male is by hulle plek. Ja. En dis goed. Ja, alles is goed. My oom hulle se plek is ook nice. Okay, ek is bly. Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding. I need a little guiding for my soul. Only heaven. Hy wou my nie gesoen het nie. So. Dis op kamera. Ja, ek een aand het hy na sy male toe gery op die plaas en hy het my 'n intense wangsoen gegee. Net weet jy die dinge sal nie gaan. Soos ek soos, yes, hier moet iets wees. Ek weet nou nog nie lekker wat dit is nie, maar hy gaan nie vir jou so 'n intense wangsoen gee as hy dink dat hy van my hou of wat nie. Ja. Nou, ons het by River Crossing gaan eet. En toe op pad terug te stop ons by die Chinese restaurant wat hulle maak lekker tee. En ons tradisie is jy vat 'n fortune cookie by die Chinese restaurant. Syde of hy wou nie eers vir my gesê het nie, maar die aand toe ek in die kar klim te kry ek gesien, toe ek huis toe ry en toe het jy nie 'n wangsoen. Nie 'n wangsoen, toe kry ek nou wel pik soen. Grief. Wash me in the water, cleanse me in the mercy of your love. I need a heavenly touch, 'cause I'll be backsliding. Gewoonlik is ek 'n man van baie woorde, nou het ek net butterflies. Ja, dis ook vol butterflies. So, ek voel so, ek voel precies so.
Ja, vir my is dit soos, dit is lekker om te weet, jy het iemand en jy het jou lewensmaat gekry. So as dit net soos is wat jy, die persoon met wie jy alles deel en alles is, ja, net kan wees, dan is ek happiness. So ek sê elke keer vir, dit is vir my baie belangrik, sy het 'n besonderse mooi glimlag. Ek meen as glimlag is soos van daai goed wat jy nie vergeet nie. So ek het vir haar gesê, maak nie saak wat gebeur nie, of wat die boodskap is vir ons toekomstige self as hierdie video. As ek ooit haar glimlag van jou gesig al wegvat, mis ek die punt. Keer kyk ek heel anders na verliefdes, getroudes en verloofdes. As jy nie deur hierdie hele veldtog of ondervinding was nie, lag jy dit uit en jy sê kyk daai twee tot jy deur dit is. Dan sê jy eers of tydens en nie eers deur dit is, jyself in die proses is, dan sê jy oh wow, dis eintlik vreeslik special. Nie net dit is besonders. En goed wat ek en sy sou gedoen het is ons sou 'n duif weggejaag het. Dis net dieselfde duif daar en hy beskryf nog steeds daai stoep so, maar nou sê ons hy het 'n maatjie. Ons probleem is twee keer so groot, maar nou het hy 'n maatjie. So dit maak glad hier in die wêreld seker sin hoe dit werk nie, maar dit is fantasties.